Hallo julle, welkom hier so by die Latswaars Visvang Page. In Engels, Lat Swingers, Fish Catch Page. Maar daarom is ons nie Engels nie. Ek steun Engelse mense nie, maar ons is nie Engels nie. Hoor hierso, Happy New Year vir julle almal. Dis die eerste video vir die jaar. Eerste komp, eerste Eerste trouhek. komp, eerste projek kom hierdie naweek op by Buurmans. 'n Verwoestende plek die laaste ruk gewees. Ja, Promania Finals. Maar ons gaan hom konker. Ja, Ja, so ek en Johan het 'n bietjie van 'n challenge hierdie naweek. Ons elkeen gaan drie dippies uit ons reek uit drie geure of drie dippies gebruik en dan gaan ons kyk wie die beste doen. Ons gaan glad nie change nie. Ons gaan net met hierdie drie dippies gaan. Ek het besluit, ja, ek gaan met Vinnige Fanie, obvious. Dit is een van die go-tos. Met oom Sed en Snoek. So dit is een van ons nuwe dippies. Ons het wat hom baie goed doen. Wat baie goed doen. So hy het baie sukses by Buurman gehad. So ek gaan dis my reeks, dis my combo. Ja, Johan, wat gaan jy doen? Wel, sien ek net dink nie nou ek gaan moet vinnig van met jou sê hierso. Ja, nee, dis Ek reg. kan nie dam toe gaan sonder die ding nie. As ek die knoffel vat. Dit is 'n lekker rooi garlic. En dan sal ek skoonma maak vat. So skoonma is basies ons cheddar cheese range wat baie goed doen. Barber, muddy, karp, Alles like hom. Tot so 30 geelvis op 'n dag partykeer. Maar in elk geval, so in hierdie comments sit asseblief bietjie daarso 'n blou hartjie as julle dink Sam gaan vir my klop Saterdag en 'n rooi hartjie as julle dink ek gaan vir hom stamp. OK? En dan Sondag sal ons hulle weer Saterdagmiddag 'n update gee. Ja, ons sal vir julle 'n bietjie wys ons bait presentations, hoe ons dit opsit. Ons gaan ook deegies maak, maar ek sal obviously 'n deegie maak met my flavors. So ek sal nie Johan se flavor gebruik nie en dan Johan, obviously hy moenie my flavor gebruik nie. So ons gaan met 'n deegie hengel. Ek sal met 'n deegie hengel, ek gaan nie glad nie wurms. So dit gaan 'n challenge wees. Ons gaan deegies en floaties. Ek is net jammer, ek gaan daai SWG floats van hom louetjie gebruik. Ek sê julle klaar. Ek ken nie 'n beter garlic float op hierdie mark nie. Ek ken dit nie. Ja, okay, ek gaan nou, ons het 'n floatie, dit is nou net 'n plain floatie. Ons het nou ons floaties op die mark gesit of ek gaan dit nou toets voor ons dit op die mark sit. So ek gaan net ons floaties gebruik vir nou. Yes. En ja, dan kyk ons wie wen. Dis hy. En dan einde Maart het ons 'n groot komp. Dit is so 100 spanne, 200 penne by Flamingo Bay. Nee, ander kant om. Nee. Nee, ons gaan 200 penne ons gaan 100 penne neersit, maar 200. Okay, Sorry, ja. 100 penne, 200 hengelaars. Hengelaars, ja. So daar gaan twee mense in 'n span wees. Pryse gaan massive wees. Daar's klaar goeie sponsors wat betrokke raak. As jy wil sponsor, as jy wil betrokke raak, asseblief kontak ons. Ons self ook op die dag. Prou ek van hom Louwtjie se kant af. Prou ek se geld vir daai dag gaan net so amper in daai prys in. Jo, Ja, is die val die ding om. En dan al ons geld wat ons sou gemaak het op die dag Gaan ook gaan net so in net die prys so geland. in die prysgeld in. Ons maak zults op die dag nie. Ons wil net groot pryse uitgee op die dag. Ja, en dan ja, as julle sukkel om te registreer of julle weet nie, julle kan my bel vir my of Johan, ons sal julle uitsorteer, ons sal julle help. Yes. Ons almal is welkom. Dis nie brand georiënteerd nie. Ons wil hê almal moet hengel. Ons wil hê almal moet vis vang. So ja, julle is almal welkom. Maar ja, En as jy nog nooit kompetisie gehengel het nie, kom try dit. Daar is hierdie jaar wat ek al getel het, meer as 20 mense wat nog nooit in hulle lewe kompeteer het nie. Wat begin het by Pro Ek en hoor jy, die manne doen nou great. Die manne vang nou consistent vis. Almal help mekaar by die projek. Dis wat ek like. Almal gee mekaar raad. Amper ek kan vir jou amper sê as daar teen 9 uur 'n vorm patroon is en 'n combo wat werk, weet amper almal op daai oewer wat werk, waarmee kan jy vis vang. As jy nie vis gevang kry nie, Kom ons na jou toe, ons help jou. Sit vir die regte combos aan, sit vir die regte hoeka's aan. Ons deel met jou ons kennis en julle almal kan visvang. En dan weer terug by die Maart maand kompetisie, die duos. Ons gaan nou nader aan die einde van die maand sal ons nou al die reëls vir julle gee en 'n bietjie meer inligting. So ons is net besig om alles bymekaar te kry maar dan sal ons alles met julle almal deel en kan julle sien hoe en wat die reëls is en hoe ons gaan dit baie baie fair maak sodat niemand 'n unfair advantage het nie. So maar ons sal dit meer in detail verduidelik as ons nou vir julle die reëls en alles gee. Ek is bly dat my penne klaar geboek is. Oom Louwtjie se penne is geboek. Mense, daar is legends wat in hierdie komp deelneem. Goeie mense by wie ons elke naweek leer. Dis nie net oor die kompetisie nie, dit is oor die hengelaars bymekaar te bring en jy om jou visvanghelde te sien. So dit is wat ons probeer doen. En miskien kan hulle julle 'n bietjie raad gee en ja, As hy lekker aand lekker verder. aand. Hoop ons sien julle een of ander tyd op die oewer. Dankie, man. Dankie. Bye. Bye.